Goeiemiddag, liewe vriende, en baie welkom hier by Woensdag Woord. Soms so in die middel van die week, 'n klein woordjie van inspirasie in hierdie tyd wat ons so afgesonder is. Ja, dis nou al amper 'n week nie, en ek vertrou dat dit goed gaan met jou, dat jy en jou gesin almal gesond is en dat dit met julle goed gaan ook in hierdie tyd. Ek wil graag vir ons vanmiddag net so 'n klein deeltjie lees. En dit staan in Romeine 8. En dis hier die laaste twee versies van Romeine 8, waar daar staan: Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. En hiervan is oortuig, geen dood of lewe, of engele of magte, of teenswoordige of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte of diepte, of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Is dit nie wonderlike nuus nie, dat hierdie teks vanmiddag vir ons sê, dat ons in hierdie tyd nie net nodig het om te oorleef nie, maar dat ons kan oorwin, dat ons met oorvloed nog steeds kan leef, met ander woorde. En dit is alles net moontlik, omdat die Here vir ons liefhet. En dat daar niks is wat tussen ons en hierdie liefde van die Here Jesus en ons Vader vir ons kan staan nie. En hy noem dan hierdie dingetjies nie, van geen dood of lewe of enige magte of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders kan ons van hierdie liefde skei nie. En dit beteken ook nie die siekte nie, ook nie hierdie virus nie, ook nie die afsondering van mekaar kan ons van sy liefde skei nie. As jy op hierdie stadium dalk alleen voel, dan wil ek jou herinner daaraan dat dit so is dat jy dalk op jou eie kan wees, maar dat jy regtig nie alleen is nie. Omdat die Here God deur die werking van sy Gees ook by jou is. Vriende, ek wil vir jou herinner aan hierdie liefde. En ek hou daarvan om vir die kinders sommer te leer dat as 'n mens so maak, dan het jy mos nou 'n L wat staan vir liefde. Hierdie boonste vinger herinner vir ons dat die Here God vir ons ongelooflik lief is. En hierdie duim herinner dan vir ons dat ons ook vir mekaar, die wat langs ons is, baie lief moet wees, omdat God ons eerste lief gehad het. En daarom in hierdie tyd onthou altyd dat die Here vir jou verskriklik lief het. Maar onthou ook om vir ander lief te hê. En as jy dalk weet van iemand wat alleen is of op sy eie is, of iemand wat dit dalk nodig het op hierdie tyd, telefoon op en skakel. Ja, ons kan miskien nie besoek nie, maar bel en vra, hoe gaan dit? Sê sommer, kan ek vir jou 'n gebed doen oor die foon? En ek wil amper sê sommer so in ons huise, kom ons leer ons, terwyl ons nie kan handskud en al daardie dinge nie, kom ons leer ook, ons groet mekaar met so L. En as iemand vra, dan kan jy sê, die Here het my lief en ek het vir jou lief. Mag dit so wees. Ek wil graag so vir 'n oomblik ook 'n gebed vir jou doen. Here, baie dankie dat ek kan bid vandag vir elkeen wat hierna kyk of hierna luister. Ek wil bid dat U deur U Gees ook daar teenwoordig sal wees en dat ons elke oomblik van U nabyheid bewus sal wees. Here, en dat ons elke oomblik sal onthou dat U vir ons liefhet. Here, help ons ook om in hierdie tyd, Here, meer as oorwinnaars te wees. Here, om in oorvloed te kan leef nog steeds. Ek bid dat U ons sal inspireer, dat U ons al nader aan U sal trek, en dat ons wanneer ons eendag ook terugkyk hiernatoe, dat ons sal weet dat ons nader aan U gegroei het en ook in ons gees net al nader aan U kon groei. Dankie dat ons dit kan bid, omdat U die lewende God is, die groot geneesheer is, die alomteenwoordige, en dit bid ons in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Ek wil jou ook sommer weer uitnooi, as jy enige meer inligting nodig het, gaan kyk gerus op ons webblad www.midsuid.co.za, of andersins kan jy WhatsApp stuur na hierdie nommer hieronder. En jy kan ook ons pastorale noodnommer, wat nou ook hier op die skerm is, kan jy ook skakel, daar is ook beraders, is ook beskikbaar, ook telefonies op hierdie stadium. En dan gaan ons Sondag beslis weer saam gesels, en dan is Paasnaweek voor, waarvoor ons ook vir deur die media dan gaan begelei om Paasnaweek nog steeds spesiaal te maak. Gaan subscribe aan ons YouTube channel om die video's te kry, gaan kyk na ons Facebook blad waar jy op datum gehou sal word. En laat weet ons sommer net hoe gaan dit, deur 'n WhatsApp te stuur of te skakel of op Facebook 'n komment te los. Ons sal graag van jou wil hoor. Mag dit goed gaan met julle.